Goeiemôre gemeente. Dit is al maandag die 31ste Augustus. En ek wil regtig met my hele hart glo dat dit met almal van julle goed gaan en dat dit wat julle hier van die kerk af kry met die uitsendings dat dit ook vir julle geestelik opbouend is. Ons weet dat die einde van die COVID is in sig, maar ons as kerk weet nog nie presies wat die bepalings gaan wees betreffende ons byeenkomste of betreffende ons funksies nie. Maar dit daar gelaat. Ek wil ook glo dat die Here vir julle gesond hou en dat hy ook vir julle beskerm teen hierdie virus, maar dat dit ook goed gaan by julle maatskappye en by julle besighede en dat die Here vir julle regtig nog steun ten spyte van dit wat nie in plek is nie. Ek wil graag vanoggend lees uit die boek Handelinge hoofstuk 17 en ek gaan besmoelik nog net hierdie week afstaan aan die sendingreise van Paulus. Maar geliefdes, ek moet vir u sê, hoe meer en meer ek van hierdie sendingreise lees, hoe meer besef ek, geen mens kan dit op hulle eie doen nie. Nie met soveel weerstand en soveel vyandigheid nie. En dan besef een mens die feit dat Paulus en Barnabas, later ook dan Johannes Markus en Silas en ook Timoteus, die hande opgelê is en uitgestuur is, volgens die namens die gemeente, moet ek dan vir u sê, mens besef, daar moet 'n goddelike inspirasie wees, om hierdie baie kosbare boodskap te gaan uitdra. En dan is het so, wat ons altyd moet onthou, niemand sal hulle lewe gee, vir 'n valse leerstelling nie. En daarom het hierdie disippels vasgeglo, dat Jesus die Christus is, en daarom het hulle sy naam gaan verkondig. Ek wil graag kort saam met u bid. Wonderlike Here, ons weet dat daar in hierdie teksverse baie meer verskillende dinge staan. Baie meer as wat ons kan ontdek. Maar ons wil vir u vra, neem ons vanoggend ook terug na die plek met die naam Thessalonica en help vir ons om te besef wat alles daar gebeur het ten einde daar dan ook 'n gemeente van Here Jesus Christus te stig. Seën nou vir ons bid dit in u heilige naam. Amen. Jy het die Bybel oop by Handelinge hoofstuk 17 en kom ons lees daaruit. Ek lees by vers 1. Paulus hulle, dis aan Paulus en Silas, het deur Amfipolis en Apollonia na Thessalonica toe gereis, waar daar 'n Joodse sinagoge was, soos dit Paulus 'n gewoonte was, het hy daarheen gegaan en op 3 Sabbatdae na mekaar uit die skrif met die Jode geredeneer. Hy het die skrif uitgelê en daaruit aangetoon dat die Christus moes ly en uit die dood moes opstaan. Hierdie Jesus wat ek aan julle verkondig, het hy gesê, hy is die Christus. Nou geliefdes, dis nogal die kernpunt of die crux waarom die evangelie draai. Glo jy dat Jesus die Christus is, of moet jy nog iemand anders verwag? Glo jy dat hy die Christus is, dat hy die verlosser is, of nie? En as 'n mens dan sou sê, ek glo, dan het dit sekerlik 'n direkte neerslag in ons lewe, en beïnvloed dit ook een my optredes. Kyk 'n bietjie wat gebeur verder. Hier staan, party van die Jode het oortuig geraak, en by Paulus en Silas aangesluit. 'N groot aantal godvreesende Grieke en 'n aansienlike getal vooraanstaande vroue het ook nog bygekom. Onthou jy nog die term godvreesende? Ons het gesê, 'n godvreesende Jood is iemand van buite die Joodse kring wat Jesus Christus of wat God aangeneem het sonder dat hulle besny is. As hulle wel besny is, dan het ons van hulle gepraat as 'n proselyte Jood. Maar hier staan dan geskryf dat 'n klomp mense het gereageer op hierdie fantastiese boodskap wat Paulus aan hulle kom oordra het. Ek lees verder. Hier staan, party van die Jode het oortuig geraak, maar by vers 5, maar die Jode was hieroor afgunstig en het met die hulp van 'n klomp niks werd leegleers 'n betoging op touw gesit
wat die stad in oproer gebring het. Hulle het na Jason se huis toe opgeruk en wou vir Paulus en Silas hê om hulle voor die volk te bring. Toe die Jode hulle nie kry nie, sleep hulle vir Jason en 'n paar ander gelowiges na die stadsbestuur toe en skreeu: "Dit is die mense wat die hele wêreld in beroering bring." En Jason het vir hulle huisvesting gegee. Hulle handel almal in stryd met die keiser se wette en sê dat daar 'n ander koning is, naamlik Jesus. Die mense in die stadsbestuur was ontstel toe hulle dit hoor, maar nadat hulle van Jason en die ander gelowiges die nodige waarborg gekry het, is hulle losgelaat. Nou geliefdes, dis nie meer vreemd aan die gang van die evangelie of die storie van die evangelie nie. Dit is eenvoudig so dat die evangelie regtig nie in alle kringe gewild was nie. En ons sien kort dat die Jode, die orthodoxe Jood, dat hulle werklik wal gooi en hierdie Christene of hierdie nuwe sekte groep wat hand oor hand mense werf, dat hulle hierdie beweging van die Here Jesus wil teewerk. Nou ons kan vanoggend ook, as ons nou hierdie gedeeltes lees, dan kan ons ook vanoggend maar so 'n bietjie stil gaan sit en dink oor hoe die evangelie by jou en by my uitgekom. Maar ons kan ook dink aan hierdie tye toe Paulus in Tesalonika was en hierdie dinge daar geskryf is, dan moet ons ook weet, Paulus en Silas sou dit nie gedoen het sommer net vir die vertoon nie. Maar dit was vir hulle belangrik dat elke persoon van die Joodse volk gered moet word. Ons het gesien dat die mense van Tesalonika het die woord van die evangelie aanvaar, maar die Jode het toe in opstand gekom, het gebruik gemaak van 'n bende leegleers. Eindelik is daar niks niets nie, want dis mos maar wat ook vandag in ons tyd gebeur. Maar as ons kyk na die volgende perikoop waar daar geskryf staan dat Paulus en Silas na Berea toe geskuif het, dan staan hier geskryf die mense was daar ontvankliker vir die evangelie as in Tesalonika. Luister hierdie mooi getuieskrif. Hulle het met groot belangstelling na die woord geluister en elke dag die skrif ondersoek om te sien of dit is soos Paulus dit vir hulle gesê het. Baie van die Jode het gelowig geword en heel party van die Grieke, mans sowel as vooraanstaande vroue. En so sien ons dan ook dat in Tesalonika ten spyte van die weerstand beweeg hulle oor na Berea toe. Daar versprei die evangelie amper soos 'n veldbrand, maar nou gebeur dit dat die Jode van Tesalonika weer hoor dat Paulus baie goed doen in Berea. Toe het hulle weer jaloers geword en hulle het weer gaan moeilikheid maak. Hier staan toe die Jode in Tes by vers 13 van hoofstuk 17. Toe die Jode in Tesalonika egter hoor dat Paulus die woord van God ook in Berea verkondig, het hulle ook daar oproer gaan stoop en die mense opgesweep. Die gelowiges het dadelik vir Paulus na die kus toe laat wegbring, maar Silas en Timoteus het daar agter gebly. Die mense wat vir Paulus begelei het, het hom tot by Athene gebring, net tot sover. Geliefdes, kom ons dank die Here vanoggend vir mense soos Paulus en Silas en Barnabas en al die ander wat 'n mens sommer net kan sê dankie Here dat hulle voortgegaan het met die bediening van die evangelie. Kom ek bid saam met u. Here ons God, dit is maandagoggend. Miskien is ons spoed baie min. Aan die ander kant is ons weer baie opgewonde want môre is dit lentedag. En daarom wil ons as gemeente ook voor u kom buig en vir u sê Here, ons besef nie aldag watter pad die evangelie van Jesus Christus kom nie. Vir ons wat gewoond is aan vol kerke en baie lidmate, vir ons is dit dalk heel maklik. Maar joh, Here, as ek net dink aan watter stryd dit vir Paulus en vir Silas en vir Barnabas en vir en sy handlanger was, dan besef vir mense, Here, dat nie een van hulle dit op eie krag kon doen nie. Maar daarom kom wil ons vir u kom dankie sê. Dankie, Here, dat u mense oortuig het om die evangelie van Jesus Christus te aanvaar. En nou staan ons voor u, ons sit voor u en ons wonder, Here, hoe is dit gestel met my verhouding met u? Hoe, Here, dink u oor my?
En dan moet ons vanoggend ook vir U net sê, Here, U is die Christus. U is die opgestane Here. U is die Heiland. En ons wil niemand anders volg behalwe vir U nie. Seën ons nou ook, Here, in Jesus naam. Amen. Geliefdes, baie dankie. Geniet hierdie maandag. Môre is dit lentedag, dan is daar net môre 'n Bybelstudie uitsending wat handel oor priesterskap en dan Woensdag sal ons weer voortgaan met hierdie reeks. Baie dankie. Ek waardeer elkeen van u. Totsiens.